Goeiemorgen allemaal en hartelijk welkom ook vanochtend in die eredienst hier in die teenwoordigheid ook van die Here. Terwijl ons so bij elkaar is, ons buig ons hoofd in gebed. Dank je Here God, dat U ons in versoeking standvastig laat blij. Loof die Here. Dank je Vader, dat U ons door die woord van waarheid tot die lewe gebring het. Aan God al die eer. Ons bid in hierdie eredienst vir U wysheid en leiding. Amen. Ek groet U dan ook vanoggend in die wonderlijke naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Kom ons luister nou na die 505 Jesus, U gaan voor, ons volg in U spoor. U ken alle lewenspaaie, al die hoogtes, diepstes, dieptes draaien. Kom en vat ons hand na die Vaderland. Jesus, U gaan voor. En kom ons bid hierdie saam, dat die Heere ons so sal lei, ook in hierdie eredienst, maar ook in hierdie tyd waarin ons leef. Lied 505, al vier die strofes. Ons staan ons achter een klomp goed en sê, maar
maar ek kan dit nie doen nie, en ek klomp mensgemaakte uitgedinkte verskonings om partykeer ons verpligtinge te ontduik. Ek kan dit nie doen nie. Ek kan nie nou dadelijk gehoorsaam wees nie. Ek kan dit nie nou dadelijk doen nie, want hierdie en hierdie ding moet eers gebeur, of ek wil eers dit, en ek wil eers dat. Ek kan nie nou nie. Ek kan ons nie met mense so praat nie. Ek ken haar verskonings. Ek het ons al klaar my deel van die kerk gedoen oor baie jare. Ek is nou klaar. Nee, ek gaan nie meer soen doen nie, want daar en daar die persoon sit ook daar, hulle skyn heilig. Uitgedinkte verskonings wat maak dat ek en jy ons gehoorsaamheid aan die Here afskeep of weggooi. Dat ons nie meer gehoorsaam is aan die woord van die Here nie. Jeremia het ook gekom met verskonings. Kom ons lees saam met Jeremia 1 vanaf vers 4 tot 19. Die woord van die Here het tot my Jeremia gekom. En die Here sê vir Jeremia: voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. En dan kom Jeremia: ag Here my God, ek kan nie goed praat nie. Ek is nog te jonk. Toe sê die Here vir Jeremia: jy moet nie sê ek is te jonk nie. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur. En alles wat ek jou beveel om te sê, moet jy sê. Moenie vir hulle bang wees nie, want ek is by jou. Ek sal jou red, sê die Here. Hy het sy hand uitgesteek, my mond aangeraak en vir my gesê: ek het nou my woorde in jou mond gelê. Kyk, ek stel jou vandag aan oor nasies en oor koninkryk om af te breek en uit te roei, om te vernietig en plat te slaan, te bou en te vestig. Die woord van die Here het tot my gekom: wat sien jy, Jeremia? Ek het geantwoord: ek sien 'n amandeltak. Die Here het geantwoord: jy het reg gesien. Ek staan gereed om te doen wat ek gesê het. Die woord van die Here het 'n tweede keer tot my gekom: wat sien jy? En ek het geantwoord: ek sien 'n kokende pot in die noorde en het kantel oor hiernatoe. Toe sê die Here vir my: van die noorde af gaan ek 'n ramp stuur oor almal wat in hierdie land woon. Ek gaan alle volke, alle koninkryke van die noorde afroep, sê die Here. Hulle koning sal elkeen sy troon kom oprig voor die poorte van Jerusalem, by die mure rondom die stad en by al die stede van Juda. Ek sal die mense van Juda straf vir hulle sondes. Hulle het my verlaat, vir ander gode offers gebring en vir hulle eie hande werk en verering gebuig. Maar klaar, staan op, sê vir hulle alles wat ek jou beveel. Moenie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor my, voor hulle oë. Ek maak jou vandag 'n vestingstad, 'n ysterpilaar, 'n bronsmuur, sodat jy staande kan bly teen die hele land, teen die koningshuis van Juda en al sy amptenare, teen sy priesters en teen die bevolking. Hulle sal teen jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig nie. Want ek is by jou, sê die Here. Ek sal jou red. Ons skriflesing net hierdie gedeelte. Die Here kom na Jeremia toe en sê: Jeremia, nog voordat jy gebore is, nog voordat jy gevorm is, het ek jou geken en het ek jou geroep om my wil te doen, sê die Here. Ek het jou geroep. En dan kom Jeremia, tipies menslik en tipies soos ek en jy: ja, maar Here, ek kan dit nie doen nie. Ek is nog te jonk. Ek kan nie goed praat nie. Ek is maar skaam voor mense. En weet jy, dit klink dalk na regverdige antwoorde en regverdige verskonings. As jy nou nie kan nie, dan kan jy nie. Jy kan tog die bloed uit die klip uithap nie. Jy kan tog nie die onmoontlike van iemand verwag nie. En dan is dit asof Jeremia in daardie verskoning iets wil sê van: Here, gebruik tog iemand anders. Gebruik tog iemand anders om u wil te gehoorsaam,
om te gaan doen dit wat u vra van my. Die Here se manier van doen, sy weë, is bitterlik anders as my en jou weë. Wat die Here doen, en die Here wil hê ons moet doen, is bitterlik anders as ons eie manier van doen. God aanvaar nie maar net Jeremia se praatjies en verskoning sommer maar net so nie. Want die Here het in die begin van Jeremia gesê, maar weet jy Jeremia, ek wil jou stuur. Ek wil nie jou buurman stuur of hierdie of daardie of 'n ander een stuur nie. Ek wil vir jou stuur. Jou spesifiek. Liewe gemeentelid, die Here kom na my en jou toe vandag en hy sê presies dieselfde vir ons. Ek wil jou gebruik. Al is jy jonk of jy oud, of kan jy goed praat of nie goed praat nie, maak nie saak nie. Ek wil jou gebruik. Jeremia, ek wil jou gebruik. Dit is jy wat moet gaan. Dit is jy wat moet gaan praat. En dan kom die Here na Jeremia toe sê, maar weet jy Jeremia, jy hoef nie bang te wees nie, jy hoef te vrees nie, want ek is by jou, jy hoef nie bang te wees nie. Gaan maar. Ek sal jou seën. En dan kry ons een van die mooiste beelde in die Bybel, waar die Here kom en sê, maar weet jy, ek is met jou, en hy raak Jeremia se mond aan. Hy raak Jeremia aan. En hy seën hom, hy raak hom direk aan en sê, so sê die Here, nou kan jy dit sê. Ek het die woorde, my woorde, in jou mond gelê. Ons as gelowiges het vandag nog net soveel verskonings as wat Jeremia gehad. Nee, trouwens baie meer as wat Jeremia gehad het. Jeremia het gesê, kan nie goed praat, ek is nog te jong. Ons het 'n legio verskonings om nie te doen wat die Here van ons vra nie. Here, ek kan nie nou nie, want ek het nie nou tyd nie. Ek het ons al die jare dit gedoen, Here, dis nie iemand anders se beurt. Ek het reeds my deel gedoen, my tyd, my huis verg te veel van my. Gebruik eerder iemand anders die Here. Ek kan nie kerk bywoon nie, want daai ou wat deur sit, is 'n skyn heilige ou. Ek kan nie saam met hom in die kerk sit nie. Ek kan nie kerk toe kom van hierdie gemeente toe kom nie, want hierdie en daardie en daardie rede. Die Here het aan my en jou toe gekom en gesê, ek roep jou om hier te wees. Ek plaas jou hier. Is ek en jy gehoorsaam? Is ek en jy gehoorsaam met ons alles om vir die Here te gee dit wat hy van ons vra? Dalk trou ons eerder meer te gee as vir die Here van ons vra. Nie weet nie, die Here kom na my en jou toe ook vandag en sê, ek het jou geroep om deel van my kerk hier te wees. Maar weet jy, jy hoef nie bang of skaam te wees nie. Want ek, die Here jou God, is by jou. En soos hy Jeremia aangeraak het, raak hy my en jou aan deur sy gees. Hy gee sy gees vir my en jou, sodat ek en jy hoef nie bang te wees, nie hoef te vrees nie. Dat ons hierdie self uitgedinkte verskonings kan agterlaat en net op die Here te kan fokus. Maar dan is daar ook 'n groot waarskuwing of 'n groot gevaar. En ek dink in hierdie tyd waarin ons leef van afsondering van sosiale media, raak dit al hoe groter gevaar. Ek wil vanoggend net 'n oombliekie afbly en met u daaroor praat. Om in die Here se mond te praat is eintlik bitterlik riskant. Dis gevaarlik. Sosiale media, veral in hierdie tyd van afsondering, het bitterlik baie profeseë na vore laat kom.
bitterlik baie valse nuus wat na vore kom. Valse gerugte wat vrees inboesem by mense. Liewe gemeente, dit kom nie van die Here nie. Want die boodskap van die Here is 'n boodskap van regverdigheid en gereg en genade, van vrede. Net dit in kort oor sosiale media se teenwoordigheid in ons lewens in hierdie tyd. Moenie alles glo wat daar geskryf word of aangestuur word. Gaan terug na die woord van die Here toe. Gaan terug na sy beloftes toe, na sy woord. Gaan toets dit daarin. Gaan bid daaroor. Moenie paniekerig raak nie, moenie bang wees nie. God is 'n God wat teenwoordig is. En die mooi wat hy vir Jeremia gesê het hier, geld ook vandag vir my en jou in hierdie krisis. Nog voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek aan my gewy en my as profeet en jou as profeet oor die nasies aangestel. Die Here ken vir my en jou, nog voor ons gevorm is in ons moederskoot. En my en jou as sy kind aangeroep, toegeëien, aangegryp. Om in die Here se stem te praat, mond te praat is 'n skand. En die boodskap wat Jeremia moes gaan verkondig het, was 'n slegte boodskap. Dit was die vernietiging van Israel, God se straf vir sy volk. En dan sê die Here vir Jeremia, moenie bang wees as jy daai woord gaan bring nie. Moenie skrik vir hulle nie. Want as jy skrik en weghardloop en ongehoorsaam is aan my, dan sal ek jou verpletter. Prediker 4. Gaan lees dit gerus van vers 17 tot 5 vers 6. Sê in 'n sekere sin dieselfde. Moenie te goue belofte aan die Here maak en dan sê, "O Here, ek het my nou vergis en vergewe my, maar ek het nou daardie belofte gebreek nie." Want die Here gaan ons hande werk vernietig. Moenie jou menslike verskonings gebruik om die taak wat die Here jou opgelê het te ontduik nie. Die Here het vir my en vir jou geroep as lidmaat in hierdie gemeente. As lidmaat in jou gemeente, kom jou taak, jou opdrag na. Doen wat die Here van jou vra. Want die Here sê hier vir Jeremia, as jy gaan weghardloop en vir hulle gaan bang wees en nie die boodskap bring nie, dan sal ek jou verpletter. Hoe het hierdie opdrag Jeremia se lewe nie totaal na omgekeer nie? Dit het later so erg gegaan dat Jeremia gekom het en sy eie geboortedag vervloek het. So erg was dit. Om vir God te werk, om God se boodskapper te wees, is nie altyd maklik nie. Moet soms vervloeking dra. Moet bereid wees dalk om partykeer verneder te word deur mense. Alles in ruil vir sy beloofde beskerming. Vir daardie belofte van die Here wat sê, ek is by jou. Ek dra jou. Ek sal jou seën. My teenwoordigheid is by jou. Liewe gemeentelid, is daardie belofte vir my en jou genoeg? Is God se teenwoordigheid vir my en jou genoeg in hierdie tyd? Dra dit ons? Hou dit ons staande? Verval ek eerder terug op my eie verskonings, my eie menslikheid, my eie vermoëns? Is God se belofte vir my en jou genoeg? Is God se opdrag en sy roepstem nie dalk te veel vir ons? Hartlik ons moet nie eerder weg. Los hierdie sinkende skip aan 'n ander plek toe. Vra God nie dalk te veel van my as gelowige nie? Of sien ons God se hand?
sien ons, hoor ons Godse stem in ons levens. Is dit maar net partij keer dat ons sê, maar ja, dit is nou by die kerk wat van ons vraag, dit is maar by dit wat van ons vraag. Dit is die regte stem van die Here. Hoor ek en jy die stem van die Here? Sien ons sy hand raak? Of wil ons het partij keer net raak sien? Wil ons maar net partij keer nie hoor nie? Want wat van my tyd, wat van my geld, my gesin, my welwese? Van mij. God roep ons, hy vra van ons om die belofte, om alles te doen wat hij beloof het, om alles te doen wat hij van ons vra. En hy geef ons daar die belofte van sy teenwoordigheid, selfs al soos vir Jeremia, wat hy gebuk gaan onder aanklagte, onder geskinde. Maak nie saak daarvan nie. Ons mag nie Godse roepstem ignoreer en afmaak nie. Ons is geroepenis, ons mag nie stil wees in die koninkryk van God nie. God aanvaar nie ons verskonings nie. Al probeer ons het hoe regverdig voor die Here. Wanneer die hemel bo kan jou oopgaan, wanneer God met jou praat, wanneer God vir jou een opdrag gee, wanneer sy roepstem naar jou toe kom, dan moet ons in beweging kom, dan moet ons gaan, ons moet doen, ons moet gee ons alles, onder alle omstandighede, ons allerbeste. So roep God ons elkeen tot verantwoordelijkheid oor sy kerk, wat hy daar gestel het. Wanneer die hemel, hoe kan my en jou oopgaan, as die Here sy hand aan my en jou toe uitsteek, weet dan, dat hy jou nader trek in sy arms, teen hom in sy teenwoordigheid, teen hom vastdruk, jou beskerm en jou sy krag gee. Maar, dat hy daar dieselfde aksie ook vir my en jou wys, daarheen, gaan soen toe, gaan praat met hierdie, hier is jou verantwoordelik, in daar die aksie van nadertrek ook vir ons wys en in die richting stuur. Maar dit ook vir ons sê, is nooit maar nooit alleen. Ek is by jou. My gees sal by jou wees. My en jou mensgemaakte verskonings mag nooit in die pad staan van God se roepstem. Want dan maak ons die hemel bokant ons toe. God onttrek sy hand van ons. En ek en jy word hier sy toorn vernietig. Mag die Here vir ons die krag gee om ook in hierdie gemeente gehoorsaam te wees aan hom. Te leef. Omdat hy ons geroep het. Mag die Here ons daarin seën en ook so krag gee. Amen. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Ons wonderlike Hemel Vader, Here, dankie dat U God is, dankie dat U Here is, dankie dat U ons geroep het as U kerk. Here, ek kom pleit dat U ons gehoorsaam sal maak, Here, om te leef, te doen, en beweging te kom, omdat U ons geroep het. Seën ons as gemeente, Here, en besonder kom pleit ons vanoggend, Here, dat U ons as gemeente met ons finansies sal seën, ook in hierdie tyd, elke gemeente, dat Here, elke een wat gebuk gaan onder hierdie pandemie, wat geaffekteer is direk of dalk indirek, Here, seën ons en geef ons die krag om vas te hou aan U, aan U beloftes, aan U teenwoordigheid. En daarom kom bid ons in hierdie oggend, Here, dat U ons sal seën. Seën U ons elkeen, omdat U waarlik God is, Here. Ons loof en ons prys U, U wat God is, U wat Here is, nou tot in ewigheid. Amen. Kom ons luister nou, en ons sing saam daar waar in die huis sit,
Vonk 159, die seënbede van Afrika. Heer, ons dink aan Afrika, land van helder son. Soveel mense wat hier woon, wag op Godse woord. Mense wat smagtend is in hulle nood, na die God van hoop. Kom ons sing dit saam, ons loof die Here. Vonk 159, al twee die strofes. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.